Goeie laaste deel van die jaar wees voordat ons hierdie jaar afsluit. Dit voel vir my net as spoed voor teen die spoed van pink lig. Dis vir my baie erg. Goed, kom ons hanteer vanoggend eers net die verjaarsdag. Kan ek gou-gou sien wie verjaar hierdie week? Tebet, jy verjaar. Jy is deur agter. Ek moet kyk wie nog wat ek hier kan sien. Goed, eerst het Tebet, en dan Mitsie wat op, Mitsie, waar sit jy? Daar sit sy. Ja. Nee, dit staan die ons groot. Charles het verlede week uitgemis. Ek is baie jammer daarover. Nee, my moes een hand vat, dit is die ook goed. Maar ons wacht vir hom, ek sal vir hom gee. Hier is, Maakie verjaar. Kijk vir jou, Maakie. Daar sy. Is goed? Dan bitte wil jou voortrek, Vrooi. Daar sy. Sal nog iemand, en wil nou nie skom wees om jou hand op te steek nie? Ek het, Maakie verjaar. Nou, ek mag jou nie vergeet nie. Daar sy. Ek het verlede week vir Charles daar agter vergeet en hy het ook nie sy hand opgesteek nie, so. Hulle verdien is hy stof 62 jaar. Kirk, hoe jy het reg gekry? Ja, is hy stof gekry? Maar sy die vorige week is, ja, goed. Hulle kan sien die mandjies vol. Nee, julle moet rechtig nie skam wees nie, maar ek hoor dat as ek iemand vergeet, dan voel ek die hele week sleg. So help my asseblief, my gees korter is dit. Goed, maar baie hartelijk geluk, ek hoop dit is een wonderlijke week van my. Dan wil ek vandag net hier by die lief en die leer kyk. Julle lees nou van allemaal daar, hou een vanoggend by sit. Oom Ben en Tannie Corrie, wat net daar sit, is dier een vreselike traumatiese ding. Oom Ben, ons bid vir jou, en besonder dat jy die trauma verwerk met Tannie Corrie, dit is die moeilikste ding om langs iemand te staan wat hier so'n trauma is, en ons bid vir julle. Ons hoop regtig dat die Here julle sal heel maak, en spoedig. So ek sê vir Oom Ben, ek is baie dankbaar, hy het die belangrikste ding gedoen en hy het deurgekom en hy is die oorwinnaar en daarvoor is ons baie dankbaar. Goed, broers en sisters, die ander goed is julle baie welkom om daar te lees en na te kyk. Werkie, jy achter my, goeiemorgen. Baie welkom, baie dankie dat jy vanoggend hier is. Goed, nou gaan ek eerst vraag, my kinders wat hier is, moet gauw hier voorkom sit. Wees dan ek versigtig vir die ou self voor, maar kom sit hier so by my toe, man. Liefde.
het hy net gedog as my gedoen. My belofte is mos die, as hulle so in die gang afkom, gaan ek hulle optel en ek gaan met hulle op die preekstoel staan en preek, nê? Nee? Ons kyk of ek dit kan regkry nog. Nee, maar liefie. Ja. Maar is baie sterk stories. So as ek hulle teruggee is hulle goed. Goeiemôre julle. Hallo. Ek wil gou-gou by julle. Julle moet vanoggend vir my iets leer, nê? Nee? Sê 'n bietjie vir my, wie van julle kan vir my vertel hoe speel 'n mens I spy with my little eye? Sê. Dan moet hulle dit soek tot hulle reg is. Is dit die reg? OK. En kan 'n mens behalwe vir kleur kan 'n mens se lettertjies sê ook? So ek sê I spy with my little eye iets wat met 'n o begin, met 'n o begin. Nê. Nee. Wie kan vir my sê wat begin met 'n o? Oranje begin met 'n o. Wat sien julle wat met 'n o begin? Die groot mense weet dan klop. 'n Olifant. Dis nie olifant nie. Goed, iets wat hier in die kerkgebou met 'n o begin? Nee man, ek bedoel die klavier. Hoekom kan dit nie wees nie, tannie Petra? Nee, op. Oh, het ek die reels verkeerd gehad? Ek sien, ek het die reels verkeerd gehad, nê? Kom ek hoor gou-gou by julle. Waar kry 'n mens baie reels? Watter plekke ken julle wat reels het? Die Bybel het reels, baie mooi. Watter plekke nog? Skole het reels. O, hoe jy moet aantrek, nê? Nee? Waar's nog reels? Ja, daar's huisreels, jy't baie slim. By werksgeboue, daar's padreels, nê? Nee. Nee. Jy mag nie oor 'n wit lyn ry nie, jy moet stop by 'n stopstraat en 'n robot en al die goed, nê? Nee? Dis net verskriklik hoe sleg mense deesdae die reëls nakom. Wat gebeur as jy nie die reëls nakom nie? Jy kry 'n straf, ja. Maar as dit by padreëls kom, sê my nooit. Ons kom met moeilikheid by skattebol. Dis almal van ons, nê? Nie net julle nie, almal van ons. En as jy die padreëls oortree, wat kan met jou gebeur? Want ek het nog nie gehoor wat hy gesê het nie. Wat het hy gesê? Oh, my God. Ja, dit is beter nie, ons gaan tronk toe, nee. Ja? Jy kry 'n boete, daar's dit is ook beter, ja. Of jy beland in 'n ongeluk, nee. Want hoekom sê die ons daar? Dat ons die regte pad ry, nie die regte goed doen, dat ons nie mekaar vasry nie, nê? Of iemand doodry nie, nê? Dis mos hoekom dit is, nê? Skarewol, wat sê jy? Jy is baie slim. Ek dink Malem het vir jou juffrou gaan sê jy moet na die volgende graad toe gaan. Jy's te slim vir die graad waar jy is, my liefde. Dis wonderlik. Goed. So, jy het nou gesê die Bybel het reëls, nê? Weet julle waar daardie reëls staan? Waar is die Bybel se reëls? In die Bybel, maar waar in die Bybel my liefie? Ek wil nou spesifiek weet watter hoofstuk moet ek gaan lees om die Bybel se reëls te lees? Jy is baie slim, waar staan dit? Dis wat ek graag wil weet. 10 gebooie, daar sê ons het die antwoord. Ek gaan vir oom De Wet vra om vinnig net in De Wet, hè? Rekenaar. Die reëls van die rekenaar vir hom. Adres personeel. Goed. Kom ons kyk gou-gou, hy's net 3 minute lank. Dit is die 10 gebooie. Thank you.
vir julle iets verduidelik wat julle moet onthou vir altyd en altyd, nê? As ons die 10 gebooie wil reg verstaan, dan moet ons gaan luister wat Jesus vir ons gesê het. Ons speel maar aan. Wat het Jesus vir ons gesê? Hy het ons gesê ons moet die Here ons God lief hê, nê? Dit is die hele laaste stukkie wat ons wat hy gesê het, nê? Ons moet hom lief hê met jou hart en jou verstand en jou hele lewe, nê? En wat is die tweede gedeelte? Nou, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En die interessante ding wat ons vergeet is, daar's drie goed dan. Ons moet God lief hê, ons moet ons naaste lief hê en ons moet ons self lief hê. Dis belangrik, nê? Want ek weet, daar sy. Sien jy? Nou kom ons kyk 'n bietjie. So wat is die belangrikste ding in die wet? Is liefde. Liefde. As jy lief het, is jy besig om die wet na te kom, nê? En jy het nou die 10 gebooie daar gesien. En ek het dit nou net vir ons so bietjie in ander woorde gestel. Goed. En ek beloof, ek gaan hierdie opsit, ek sal dit oralste opsit, sodat as jy dit later weer wil kyk, dan jy dit kry. Goed. Die eerste een sê, jy moet lief wees vir God bo alles. Nee. Die tweede een sê, jy dan moet vir jou niks belangriker wees as God nie. Die derde een sê, jy moet God se naam met respek en liefde hanteer, nee. Sommige net sy naam misbruik nie. En die vierde een sê, spandeer tyd met God en rus op 'n Sondag. Daardie eerste vier gaan oor jy moet die Here lief hê. Sien julle dit? Soos ons vra, hoe moet ons die Here lief hê? Dis daai eerste vier. Dan, hoe moet jy jou naaste lief hê? Dis die res, nê? Nee? Wees lief en respekteer vir mamma en pappa. Moenie iemand seer maak nie. Wees getrou aan jou man of vrou, dis daai egbreek ding, nê? Nee? Moenie iets van vat wat nie joune is nie. Praat altyd die waarheid en wees dankbaar vir alles wat jy het. Moenie ander mense se goed wil hê nie. Goed, so dis die gedeelte wat sê, hoe moet ons ons naaste lief hê, nê? En daarmee saam sê dit ook, jy moet vir jouself lief wees, nê? Jy moet jouself versorg. Jy moet weet die Here het jou lief en omdat hy jou lief het, moet jy ook ander mense lief hê. Goed, gaan jy dit bietjie onthou so? En jy sien, dis baie positief, nê? Dit sê vir ons, hoe moet ons die Here lief hê? Hoe moet ons mekaar lief hê, nê? En alles gaan daaroor dat ons in liefde vir mekaar goed moet doen, nê? Nee. En dat ons vir die Here alles doen. Hoekom doen ons vir die Here alles? Kan een van julle vir my sê hoekom doen ons vir die Here alles? Hy het vir ons sondes gesterf en ons is dankbaar. Dankbaar. So as jy dankbaar is, nê, gaan jy probeer om al hierdie goed te doen. En ons kry dit nie altyd reg nie, nê? Nee. Ons probeer ons beste en dan maak ons nog droog, nê? Nee. En dan vergewe die Here ons en dan probeer ons weer. Goed. So onthou hierdie goedjies, ek weet daar's baie, nê? En ek sal dit vir julle opsit, nê? Sit dit so iewers op jou foon, waar jy daarna kan gaan kyk. En dan onthou jy, jy moet die Here lief hê en jou naaste soos jouself, nê? Nee. Daar's, julle kan maar weer by mamma en pappa gaan sit. Ons gaan so vir 'n oomblik stil word, broers en susters, en dan begin ons met ons toetreelied en die voting en die lofsange soos wat dit al vir ons afgedruk is. Kom ons raak net so 'n oomblik stil en dan gaan ons voort met die erediens.
homself gehoor. Ons het hom met ons eie oë gesien. Ja, ons het hom gesien en met ons hande aan hom geraak. Hy is die woord, die lewe. Die lewe het gekom en ons het hom gesien en is getuie daarvan. En ons verkondig aan julle die ewige lewe wat by die Vader was en aan ons geopenbaar is. Hom wat ons gesien en gehoor het, verkondig ons aan julle, sodat julle aan ons gemeenskap kan deel hê. En die gemeenskap waarin ons deel het, is met die Vader en met sy Seun Jesus Christus. Dit skryf ons, sodat ons blydskap volkome kan wees. Gemeente, genade en vrede vir u van God ons Vader, van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Ons harte is bly, ons tonge juig en ons lewens is vol hoop, want u die nuwe lewe aan ons bekend gemaak in die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Daarom prys ons u naam, saam met die engelekore, saam met die profete, die apostels en die martelare, en saam met die gelowiges van elke tyd en plek, wat vir ewig die grootheid van u naam besing. Heilig, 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 Here die Almagtige. Die hele aarde is vol van u magtige teenwoordigheid. Hosanna in die hoogste. Met danksegging gee ons onsself aan u as 'n lewende en heilige offer, wat aan u diens toegewy is. Groot is die geheimenis van ons geloof. Christus het gesterwe. Christus het opgestaan uit die dood
Christus sal weerkom. Genadige God, stort die Gees oor ons uit. Maak ons deur die Gees een met Christus en een met die kerk in die hele wêreld. Deur Christus, saam met Christus, in Christus, een met die Heilige Gees, behoort alle eer en heerlikheid aan U, Almagtige God, van nou af tot in ewigheid. Amen. Aan julle, my liewe kinders, dat julle nie moet sondig nie. En as een van ons sondig, ons het Jesus Christus die regverdige, as ons voorspraak by die Vader. Hy is die versoening vir ons sondes, en nie net vir ons sondes nie, maar ook vir die van die hele wêreld. As ons die gebooie van God gehoorsaam, weet ons daaraan dat ons hom ken. Iemand wat sê, ek ken hom, maar nie sy gebooie gehoorsaam nie, is 'n leenaar. En die waarheid is nie in hom nie. Wie sy woord egter gehoorsaam, in hom het die liefde van God werklik sy doel volkome bereik. Hieraan weet ons dat ons in hom is. Wie beweer dat hy in hom bly, hoort self ook te lewe soos Jesus gelewe het. Geliefdes, dit is nie 'n nuwe gebod wat ek aan julle voorskryf nie, maar 'n ou gebod wat julle van die begin af gehad het. Die ou gebod is die boodskap wat julle gehoor het. Toch is dit ook 'n nuwe gebod wat ek aan julle voorskryf. Dat dit werklik so is, is te sien in Jesus en ook in julle. Want die duisternis is aan die verbygaan en die ware lig skyn alreeds. As iemand beweer dat hy in die lig is, maar hy haat sy broer, is hy nog steeds in die duisternis. Wie sy broer liefhet, bly in die lig en daar is niks wat hom laat struikel nie. Maar wie sy broer haat, is in die duisternis en lewe in die duisternis. En weet nie waar hy gaan uitkom nie, omdat die duisternis hom blind gemaak het. Vanoggend, broers en susters, praat ons oor die reëls van die koninkryk. En ek noem dit spesifiek reëls, want dit is nie wette wat in steen geskryf is en net op een manier verstaan word nie. Dis die reëls van die koninkryk wat vir ons lewe gee. En wat aan ons lewens betekenis gee en 'n doel gee, soos wat dit hier vir ons beskryf word. Wat hier vir hierdie gemeente en vir die gemeentes wat hierdie brief gelees het, onderstreep word, is iets wat hulle eintlik klaar weet. Niks wat ek vanoggend sê, het julle nie al gehoor nie, verstaan julle nie so nie, dis alles goed wat ons weet,
maar dit word vir ons ondersteun. Sien dit, en die kinders sal nou weet dat die mense pien kry op jou foon, nie? En sien dit nou vanoggend soos 'n elektroniese Bybelse dagboek, wat vanoggend op die foon pien, en vir jou sê en onderstreep wat jy reeds weet. Dit wil jou herinner daaraan. Jy is God se kind. Vandag en môre en vir altyd. En dit moet ons elke dag onthou en dit moet ons elke dag gaan leef. As ek die eerste Johannesbrief op 'n manier wil beskryf, dan beskryf ek dit as God se grootste liefdesbrief aan ons. God skryf hierdie brief aan ons nadat hy homself aan ons kom bekendmaak het in Christus. En hy kom beskryf homself weer vir ons as 'n God van liefde. God se wese is liefde. Wat hy doen, waarmee hy besig is, is uit liefde uit. En dit moet ons verstaan. En hy nooi ons uit om deel te wees van hierdie gemeenskap en van hierdie liefde en om dit te gaan leef na die beste van ons vermoë. Nou as God se wese liefde is, broers en susters, dan moet ons onsself en ons wese vanoggend beskryf as selfsug. Los 'n mens op vir homself en leef hom niks van liefde nie. En kyk dat hy nie uit homself die vermoë het om lief te hê nie. Maar dit is vir ons die natuurlike ding om selfsugtig te wees. Om aan onsself eerste te dink altyd. Dis nie vir ons 'n natuurlike ding om lief te hê omdat God ons liefhet nie. Dis nie vir ons 'n natuurlike ding om in iemand anders se skoene te probeer staan en te verstaan wie daai mens is en waarmee hy besig is nie. Ons wil vanuit dit wat ons verstaan, vanuit die manier wat ons na die lewe kyk, goed verstaan. En jy wil nie hoor dat daar 'n ander manier is om oor goed na te dink of 'n ander manier om oor goed te praat nie, want hoe jy dink is reg. Dis selfsug. Dis ons wese. En dan kom God en hy leer vir ons, en hy kom wys vir ons hoe liefde regtig lyk. En daardie liefde kom wys hy vir ons in sy seun. Sy seun wat vir ons kom sterf het, wat sy lewe vir ons kom gee het. En dan sê die Here vir ons, dit is hoe ware liefde lyk. Dat ek bereid is om jou straf op my te neem en my lewe vir jou te gee. En dan sê hierdie gedeelte vir ons, ons het 'n doel. En daardie doel is om hierdie liefde wat ons ontvang van God met mekaar te deel, met die wêreld te deel, om anders te wees as die selfsug wat ons wese is en so te gaan leef. Ons kan liefde met op 20 verskillende maniere verduidelik. Ons kan 'n horde woorde hê om te sê wat liefde is. Maar as ons liefde nie word nie, as ons dit nie leef nie, dan verstaan ons nie wat liefde is nie. God se doel met sy liefde is om 'n verhouding te skep met die persoon wat oorkant hom staan. Dis sy doel met ons, dat ons in 'n verhouding met hom sal leef en op grond van daardie verhouding in 'n verhouding met ander mense en onsself leef. En dis presies wat Jesus vir ons kom sê, het hy gesê, die grootste gebod is, jy moet God lief hê. Maar daardie liefde is antwoord op God se liefde. En dan moet jy jou naaste lief hê soos jouself. En dit is die uitwerking van God se liefde op jou lewe. Dat jy leer om nie uit 'n plek van selfsug nie, maar uit 'n plek van liefde te dink en te leef. En as ons dit reg kry, broers en susters, om God se liefde uit te leef teenoor onsself en teenoor ons naaste, dan bereik God se doel, hy sy doel met ons deur sy liefde. Want dit is God se doel vir ons. As ons ooit God se wil vasvat en iets daarvan wil verstaan, dan verstaan ons dat dit liefde is. Liefde wat ten doel het
om ons voor hom te laat staan en ons uit daardie liefde te laat leef na onsself toe en na mekaar toe. In die 1 Johannesbrief wil hy vir ons twee eienskappe van liefde uitlig. Hy sê daar's twee goed wat liefde definieer. En as jy nie in staat is om dit te doen nie, dan verstaan jy nog nie wat liefde is nie. En hy doen presies dieselfde ding as wanneer hy oor liefde praat. Hy praat vanuit wat God gedoen het, sodat ons kan gaan doen. Die eerste waaroor hy praat is, hy sê vir ons, liefde het integriteit. God is wie hy sê hy is. God doen wat hy beloof. God is op pad na sy doel toe. Dit kan ons met ons hele wese vertrou. God is nie anders as wat hy hom aan ons geopenbaar het nie. Ons kan hom ten diepste vertrou, want hy leer vir ons hoe lyk integriteit. En dan stuur hy ons en hy sê, gaan leef jy nou met integriteit. Met ander woorde, wees wie jy werklik is. Leef wie jy is. As jy 'n ding gesê het, gaan doen hom. As jy jouself verbind het tot iets, bly daarby. Moenie tyd en energie spandeer om iets na die tyd wat verkeerd is reg te probeer praat nie. Doen dit van die begin af reg. Wees die persoon met integriteit in die wêreld. Eg en eerlik jouself. Nie omdat jy daartoe in staat is nie, maar omdat God vir jou in staat stel om met daardie integriteit te lewe. Die tweede eienskap wat onlosmaaklik deel is van liefde naas integriteit is vergifnis. Ons sê dit elke Sondag vir mekaar. Die Here het ons vergewe. Die Here het reeds vir ons die lewe gegee. Ons kyk na die toekoms en ons weet die toekoms is in die Here se hand en hy sal dit vir ons gee. Sy belofte staan. En daarom verwag hy van ons om vanuit 'n perspektief van liefde ook te gaan vergewe. Maar broers en susters, ons loop vas in die ding van, maar as ek nou vergewe, dan moet ek nou vergeet ook. En hoe doen ek dit? Vergifnis beteken, en dit moet ons onthou, jy gaan hier die oefening van vergewe, sodat jy kan los word van dit wat agter jou is. Sodat jy 'n las van jou skouers af kan laai en bevry kan wees. En die oomblik, as jy daardie vergifnis van God ervaar en vergewe, dan sluit die Here vir jou die toekoms oop. En jy kan vorentoe beweeg, los van dit wat agter jou is. En dit maak uiteindelik nie saak of die ander persoon verstaan wat vergifnis werklik is nie. En of hulle verstaan dat vergifnis jou bevry nie. En of hulle vergewe nie, dit maak uiteindelik nie saak nie. Vergifnis gaan daaroor dat jy voor God gaan staan en bely wat jy nie kan vergewe nie. En jouself losmaak van dit wat sleg is en vorentoe beweeg. Uiteindelik moet ons besef, broers en susters, dat ons die skade van die verlede kan agterlaat. Dis nie 'n maklike proses nie. Want jy moet eers voor die Here gaan staan en jou sonde en jou skuld bely en vir hom vra om jou te help om jou los te maak van dit wat agter jou is. Om jou te genees van die seer daarvan. En dan om die pad met hom te stap na 'n bevryde toekoms toe. Dis die grootste geskenk wat die Here vir ons kan gee. Om in liefde ons te vergewe en ons te bevry, sodat ons 'n nuwe toekoms kan inloop. En anders kan leef en anders dinge kan ervaar. Kies vandag om daardie skade agter te laat. Kies vandag om te vergewe en die toekoms in te loop
'n nuwe toekoms as 'n bevryde mens. Om te vergewe maak jou los. Dit maak jou ligter. Dit laat jou opkyk na 'n toekoms vol lig en lewe en vrede. En dis die mooi beeld wat in jou 1 Johannes en in Johannes Evangelie en oral in Johannes geskrifte gebruik word. En dis die beeld van lig en donker. Dit speel so 'n belangrike rol as 'n metafoor vir verlossing en om in jou sonde te bly. God se lig, God se evangelie, sy waarheid dring in 'n mens se lewe in. Tot daar in die diepste, donkerste hoekies. En dit ontbloot al die sleg. En dit bring al jou skuld na vore. Maar dit genees ook. En dit bring lewe. Niks kan groei sonder lig nie. Ons kan ook nie groei en ontwikkel en word as die Here se lig nie oor ons lewens val. En dit uit die pad uitpad wat donker is. En vir ons lig en lewe en vrede bring. En dis 'n pynlike proses, broers en susters. Niemand van ons wil hê dat die lig so diep in jou lewe en in jou hart moet val dat dit daar in die donker hoekies gaan kyk nie. Maar die Here weet wie jy is. En hy weet waar in jou lewe hy moet hy sy lig laat skyn sodat jy bevry kan word, sodat jy ligter kan lewe. Waar jou karakter van selfsug ontbloot word en die sonde wat jy wegsteek ontbloot word sodat jy kan genees en heel word en lewe kan ontvang en die deernis en die liefde van God kan ervaar in jou lewe. Tankies gebruik 'n naglig en die naglig het my daarna laat dink dat in ons donkerste nag is God se genade soos 'n naglig wat vir jou 'n stukkie vrede bring, wat jou rustig laat slaap. Sy lig gee groei en lewe. En hy vra vir ons, stap met my liefde, met my lig hierdie wêreld in, en gaan bemoedig mense, en gaan ondersteun mense, gaan vergewe, en wees lief vir mense, en dra my deernis, my liefde en my genade hierdie wêreld in. Ons het vanoggend nou met die kinders gepraat oor die 10 gebooie. Die 10 gebooie wat vandag vir ons nog meer van waarde is as ooit. Maar onder die opskrif van jy moet God lief hê, jy moet jouself lief hê en jy moet jou naaste lief hê. As ons dit reg verstaan, as ons verstaan dat liefde ontsluit vir ons die lewe, dan verstaan ons ook hierdie reëls van die koninkryk. Dat God vir ons binne sy koninkryk hierdie reëls gee. Sodat ons kan lewe. Sodat ons kan word wat ons is in Christus. Sodat ons regtig sy liefde verstaan en dit uitleef. Kom ons herinner onsself gedurig aan wie ons is en waarom ons hier is en wat God se doel met elkeen van ons is. En dan gaan leef ons dit. Gaan konsentreer hierdie week daarop om hierdie reëls van die koninkryk te gaan toepas. Ontsluit jou lewe met die liefde van God, wat vol integriteit en vergifnis is. En gaan leef jy hierdie week daardie integriteit en daardie vergifnis. Amen. Kom ons sluit ons oë in 'n dankgebed. Here ons God, baie dankie dat ons vanoggend vir 'n oomblik net weer kon kyk na die lewe. En kon hoor, Here, wat die wysheid van hierdie lewe regtig is. Wat is dit wat ons potensiaal oopsluit en ons lewens oopsluit en die toekoms vir ons oopsluit? Here, ons kan nie genoeg dankie sê vir al die liefde en al die bewaring en al die genade wat U aan ons bewys nie. Dat ons oor en oor rede het om aan U dankie te sê. Dat U ons beskerm en dat U ons liefhet en dat U vir ons sorg. Here, dat U ons bevry van ons skuld en ons sonde en dat U vir ons 'n nuwe lewe en 'n nuwe toekoms gee. Ons wil vra, Here, dat U vir ons sal help om dit reg te verstaan.
om onsself te vergewe, om mekaar te vergewe en om regtig die lewe aan te gryp met alles in ons. Dankie dat U vir ons in hierdie nuwe seisoen 'n nuwe lewe gee. En dat U vir ons in staat stel om dit wat agter ons is, agter ons te laat. En vorentoe te beweeg, lig en bevry en nuut gemaak. Here, ek bid vir ons as gemeente. Ek bid vir ons kinders en ons jong mense en ek bid Here vir ons senior burgers dat U hande om hulle sal wees en vir hulle sal beskerm. Ek bid vir ouers vir wysheid en insig. En ek bid Here dat ons na mekaar sal omsien en U liefde sal leef. Maar ek bid ook vir ons gemeenskap in die land waarin ons leef, Here. Ons het soveel mooi voorbeelde van gewone mense wat saam staan en liefhet en omgee vir mekaar. Gee Here dat dit dwarsdeur in al die kanale sal vloei. En hulle wat haat saai en hulle wat onmin saai, dat U vir hulle sal stil maak. Sodat ons as gelowiges, as Christen in hierdie land, sal wys en sal leef wat U vir ons beteken. Dankie Here dat ons hierdie dinge mag bid in die naam. Dat ons elke dag mag vra vir die vergifnis en die bystand. En weet Here, U doen wat U sê. U is getrou. U sorg vir ons. Help ons om in hierdie week Here opreg te gaan leef in liefde. Om met integriteit te leef. En te vergewe en voluit elke dag aan te gryp in U naam. Dit bid ons in die naam van Jesus Christus, ons Here en ons Verlosser. Amen. Van die Heilige Gees sal by julle elkeen wees. Amen.